Waar is ons, Jasper? Ons is nou in die Tiernes wingerd, een van die mees spesiaalste blokke vir my. Chenin Blanc blok. So mooi volmaan vanoggend, doodstil, lekker koel. Perfek om goeie druiwe af te haal. Die wingerd lê hier so in die hoekie van 'n kloofie in die Seabirds kloof. Hy bly die langste koel op die hele plaas en dan kry ook verskriklike hitte in die namiddag. So daar's 'n groot temperatuurspeling tussen dag en nag hierso en dit is natuurlik baie belangrik vir geurontwikkeling. Ek probeer gewoonlik maar so 1 of 2 keer deur die wingerd pars om 'n groter geurprofiel of groter geurspektrum te kry. So hierdie is nou die laaste pluk wat ons het in die wingerd. Wat vir my 'n bietjie meer, kom ons sê, 'n bietjie meer ryper geure gaan gee. Ek het al 'n vroeër pluk gedoen waar ons meer van die groenerigheid en die meer varser geure en die meer suur vasgevang het. Hulle fermenteer natuurlik in die keller op hulle eie en dan doen ons 'n blend later om 'n baie mooi prentjie te kry van die wingerd. As jy sien, as Chenin Blanc begin sulke klein breinspikkeltjies maak, dan weet jy die suiker is al daar. Maar wat baie nice is van die ou stokke is, jy kry 'n groot verskil in rypheid van die sonkante en die binnekante. Jy sien hoe die son daai dryf gevang het daarso, maar dit's 'n bietjie groener aan die binnekante. En dit is natuurlik 'n aanduiding van geure. En dit maak my 'n baie meer komplekse wyn op die einde van die dag as wat jy net een geur vasvang. Elke wingerd het 'n unieke karakter. En as Chenin Blanc weerspieël dit eintlik nogals baie goed. Hy is so 'n verkleermannetjie van 'n druif. Hy wys 'n terroir baie mooi. Well, I would say he's like a son for a start. Definitely Yeah, one I never had, so I'm very happy to have him as a son-in-law, but he's more than that. En ek sal sê hy moet maar saam met Francisca so stadig gaan oorneem. Hulle neem eintlik vinnig oor. Nie stadig nie. Maar that's good. That's the way life is, you know. You've got to make way for the young ones, and that's happiness. Yeah. We are just custodians for a time. Everybody's a custodian for a certain time. You've got to make the best of it, you know, and one does. One has happiness, and happiness builds more happiness, I think. En daar boord jy natuurlik die Tiernes, né? Daar boord daai ou kraans daarbo. Daar waar die Bobbejaan uit Ja. Daar is Tierneskop en seker maar die luiperde wat hier al die jare was, al die eeue was. So op die kaarte is daardie kop aangeteken as Tierneskop. Tierneskop, ja. Al die jare na. Ja. En die wingerd het maar sy naam gekry. Ja, dit was Tiermelk. Dis 'n mooi naam. So hier was 'n wingerd voorheen geplant voor hierdie ene. En dit was nie baie suksesvol nie. En hierdie oor die nat en swaan en toe het ons dit natuurlik nou gedreineer. En dan hierdie wingerd geplant. Ja. En die wingerd was geplant tot onder 10 rivier. Sure. En toe het ons hom weer begin hernuwe en so aan. So hy het 'n taamlike robbe geskiedenis. Maar hierdie blokkie kan jy mos nou sien, hy het nou die Hakkiesstraat. Ja. Ons het nie draad gehad destyds nie, maar ons het kampe opgebreek wat in die berg was en toe het ons die wingerd opgelê. Hy lyk eintlik maar nie soos 'n opleistok, hy lyk meer soos 'n bosstok wat op stil staan, ja. Ek gedink as ek eendag 'n single vineyard wil doen of 'n enkel wingerd wyn wil maak, gaan hierdie my eerste een wees verseker omdat hy so kopbewater net heeltemal uniek is. Ja, ek het toe die eerste Tiernes single vineyard gemaak in 2018 en hierdie is die 2020. Dis natuurlik 'n heeltemal 'n ander tipe manier van dink om 'n single vineyard te maak. Dit is om 'n seisoen vas te vang, dis om 'n jaar vas te vang, dis om die plek vas te vang. En al is nie altyd perfek nie, is dit altyd die waarheid. So jy probeer die waarheid hier in 'n bottel sit in 'n single vineyard. En hy's geregistreer as enkel wingerd 1983. En hy word 'n bietjie anders behandel in die keller ook. Kry 'n bietjie ekstra tyd in die vate om net 'n bietjie meer, ek wil amper sê 'n bietjie meer tyd te gee om homself te vind. Ja. Weet jy wat, daar's net iets daar om
As jy 'n bottel wyn oopmaak, jy het net daai gewaarwording van wat jy oopmaak en jy sit in die plek en jy is net soos totaal en al gelukkig met dit. Dis daai gevoel van as jy 'n mooi wyn oopmaak. Ek gaan met jou gou 'n lekker 'n paar draaitjies stap en 'n paar stories vertel.